Jesus se laaste woorde volgens Lukas. Onthou Lukas was een wetenskaplike van sy tyd, hy was een mediese dokter wat ook deeglik navorsing gedoen het. Hy sê dit in Lukas 1. Hy sê nadat ek hierdie dinge deeglik nagevors het, skryf ek dit aan julle. So hy het sy huiswerk gaan doen en hy het ook die boek Handelinge geskryf en dan sê in Handelinge 1 vers 8 Jesus se laaste woorde was: "Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees in Jerusalem, Judea, Samaria tot aan die uiterste van die aarde." En dan net die volgende hoofstuk, hoofstuk 2 begin nou waar hulle al 10 dae in die bovertrek was, 120, onder andere die 11 disciples en die nieuwe een wat verkies is in Judas' plek. En Jezus' moeder was daar, lees ons. Ek geloof die twee Emmaus gangers was ook daar, want hulle teruggekeer naar Jerusalem, toe Jezus aan hulle verskyn het daar by Emmaus. Maar daar was 120 by mekaar in die bovertrek. En dan begin hy by hoofstuk 2 vers 1, hy sê, op die dag van Pinkster was hulle allemaal eendragtig by mekaar. En toe skielik is daar deur hulle ervaar, gesien, tonge soos van vuur wat op hulle neerdaal. En die geluid van een geweldige rukwind. Nou hierdie twee openbarings was al twee metafore, was in die Ou Testament symbole of beelde van Godse teenwoordigheid. Telkens vuur en wind of storm of soms aardbeving was teen die symbool van Godse teenwoordigheid, of teken van Godse teenwoordigheid. So, op Pinksterdag was daar vuur en daar was een stormwind. En dan sê in vers 4 sê, en allemaal, hulle het allemaal begin spreek in ander tale, soos die Gees aan hulle gegee om uit te spreek. Nou, ek wil vanavond met u een paar minute praat oor, wat kan een mens verwacht van een geestvervulde persoon? Wat kan jij verwachten? Wat wordt van jou verwacht? Als jij met die geest van God vervult, als jij zegt ik is geestvervuld, of als je zegt je is Pinkster, of je is Heilige Geest gedoopt. Nou wil ik recht aan die begin dit sê, ek is baie sensitief daarvoor om nie my oortuiging op ander mense af te forceer of dinge te suggereer, of vir al die dinge te druk nie, onnatuurlik, op emotionele manier, mense in een sekere richting te druk nie. Een van die kostbare dinge oor ware Pinkster en ware, as die Heilige Gees ware werk, is echtheid. Dinge moet nie gebeur omdat iemand het so aanstoot nie, maar het gebeur omdat mense die woord van God glo, die Heere se teenwoordigheid echt en waarlik daar is, en dat die Heere self deur mense lewens werk. So, wat ek met die deel vanavond, is nie om jou teologie te ontken of te misken nie. Wat ek aan jou verkondig is, wat my, eerst is my oortuiging uit die skrif is, en tweede is wat my persoonlike ervaring is. Ek glo daarom is belangrik dat mense iets moet kan sê, ek het dit ervaar, ek het dit beleef. Nou, in Handelinge 1, 2 vers 4, lees ons in die eerste plek, toe die eerste groep mense vervul word met die Heilige Gees. Want nou, vervulling met die Gees was in die Ou Testament nie dieselfde as die Nuwe Testament. Handelinge 7 vers 39 sê, die Gees was daar nog nie, omdat Jesus nog nie verheerlik was. Teken nie, daar was nie Heilige Gees, maar daar het een nieuwe dimensie, een nieuwe dispensatie aangebreek, met die begin van die kerk, en die kerk begin in Handelinge 2, met die uitstorting van Heilige Gees. Dit is die geboorte van die Christelike kerk, wat moontlik gemaakt is deur die kruis en die opstanding van Jesus. En die eerste ding wat hierdie 120 mense beleef het nadat daar nou hierdie buitengewone tekens is van vuur, tonge en wind, was dat hulle, Bybel sê, allemaal begin spreek in vreemde tale. Die Griekse woord is glossolalia, vir die woord vreemde tale. Hulle het allemaal begin spreek in vreemde tale, soos die Gees aan hulle gegee het om uit te spreek. Nou daar die vreemde tale, weet ons nie wat sy tale het alles was nie, daar was 13, 14 verskillende
volkeren teenwoordig in Jeruzalem op daai stadium, Jode uit 13 of 14 verschillende landen. En hulle het gesê, ons hoor in ons eie taal praat. So van die tale wat gesprek is, was bestaande tale. Van die andere tale kon daar tale wees wat nie bestaan. My een professor wat sommige van jy al gehoor het, wat baie bekend was in Zuid-Afrika, een van die belangrijkste kerkmanne die tot hy vermoor is, professor Johan Heinz. Die enig my vertel, hy was in die kerk natuurlijk, uitgehoor mense praat van, weet, kan ek sê, grappenderwijs van die gebrabbel of die tonge taal, vreemde taal. En toch heb ik myself, maar die Bijbel praat ook duidelijk van, mens kan nie soms sê, dit is een gebrabbel nie. Vers 4 sê immers dat we gaan spreek soos die Heilige Geest aan die om uit te spreek. Hy is toe daar die tyd na die na Pinksterdienst toe, die anoniem dit gaan bywoon met die bandopnemerkie, en toe mense in tale praat, toe dit opgenoem die bandopnemer. En hy het naar die linguistieke departement van taalkunde by die Universiteit van Pretoria gegaan, en die bandjie vir hulle gee gesê, gee asseblief my julle mening oor hierdie wat julle hierop hoor. En die uitslag was voor mij baie interessant, wat van gesê, ons kan duidelijk onderscheid, dis nie een sinloose brabbel, dis duidelijk een taal wat gepraat word, maar ons kon nie so taal opspoor, ja, is nie so taal op aarde, wat ons kan opspoor. So die spreek in tale kan tale van mense, is vreemde taal wat jy self nie ken nie, dit ek al meer as een keer beleef, dat ek in een dienst waar iemand een taal spreek, in een ander, proef van een ander land, wat hy taal praat, kom en vraag dan, kan jy die taal praat? Hy sê nee, ken nie die taal. Of het kan een nie bestaande taal wees. Nou, ek wil nie te veel daar waar ek baie om oor te sê. En interessant genoeg, in Handelinge word daar 5 gevalle genoem, waar een persoon of waar een groep mense vervul word met die geest, of gedoop word in die geest, want die twee termen is synonieme. Gedoop word in die geest, vervul met die geest, is twee beskrywing van diezelfde gebeurtenis. 5 gevalle in Handelinge. Handelinge 2, Handelinge 8, Handelinge 9, Handelinge 10, Handelinge 19. En ek gaan ook elke in detail in van Handelinge, ek wil nie soveel tyd opneem, ek wil dit vinnig vir die noem, ek het self gaan toets. In 3 van die 5 gevallen, waaronder Handelinge 2 vers 4, word daar expliciet gesê, toe hulle vervul is met die geest, het hulle in ander tale gepraat. Trouwens in Handelinge 10 en Handelinge 11, waar Petrus by Cornelius was en aan die gemeente in Jerusalem het gaan verslag doen, hoekom hulle gedoop het, sê, ons te gehoor het hulle net soos ons in ander tale praat. Daarom, wie kan die water weerhou dat hulle wat soos ons vervul is met die geest, nie ook in tale, nie gedoop word nie. So, vir die vroeë kerk, die kerk in Handelinge, was die tale een meegaande teken, wanneer mense vervul is met die Heilige Geest. Die ander 2 gevallen, van die 5 gevallen, staan daar nie spesifiek hulle in tale gepraat nie, maar het word geïmpliseer. Bijvoorbeeld as Paulus in Handelinge 10 die geest ontvang toe, Cornelius, of nie Cornelius in Handelinge 9, waar hy hande opgelê word of gebid word, lees ons nie uit in tale gepraat, maar ons nie weet wel, Paulus sê in 1 Korintiërs 14 vers 18, ek praat meer in tale as julle allemaal. So Paulus het in tale gepraat. So van die 5 gevallen is daar 3 waar het expliciet sê hulle in tale gepraat, die ander 2 sê hulle impliciet, dit word geïmpliseer, hulle het in tale gepraat. En recht in die eerste eeuw was dit die algemeen, waar mens tot bekering gekom het, is daar so gauw as moeilik vir hulle gebid, vir die vervulling met die Heilige Gees, en het begin spreek in ander taal. Dit was vir die vroeë kerk, tenminste, een teken, een onmiddellike teken, dat mense vervul is met die Gees. En ek kan vir die wonderlike, baie redes noem, waarom tale sinvol is. Gisteravond het genoem, dat het die, interessant is dat het die laaste, die moeilijkste deel is om te beheer, die tong wat in andere talen praat, wat jou verstand nie kan produceren, dit is die geest wat het in jou opwek en moeilijk maakt. Daar is ander groot seëninge rondom talen, wat ek weer eens nie vanaand kan in detail gaan, ek het tenminste 9 voordele van die, van spreek in talen, wat die Bijbel vir ons duidelijk gee, soos bijvoorbeeld in 1 Korintiërs 14 vers 4, waar hy sê, as iemand in talen spreek, dan word hy opgebouw. Die Afrikaans sê op, hy word gestig. En dit is die woord, in Grieks beteken om op te bou.
Dus dit is daarom, dit is daarom wonderlijk dat die Bijbel sê, as jy in tale praat, bou jy jouself op. Wat anders sê die Bijbel nog kan een mens so opbou? Tale sê, tale spraak, bou jouself op. Hy sê vers 2, in vers 1 en vers 2 van Johannes 14, jy praat in een soort van een geheime taal, jou eigen gebedstaal met God. Niemand verstaan dit nie. En hoef ook nie verstaan nie, want jy praat nie met die duivel of met mense as jy in tale praat, jy praat met God. En in Handelinge 2 vers 11 sê dat God wordt verheerlik deur die tale. Hy sê, hoe hoor ons in eie tale oor die grootheid van God praat? Daar is sin in tale. Dis 'n wonderlike voorreg. Dis nie so om oor te stry nie, as jy in tale spreek, met jy God dank dat hy jou vervul het in die geest, dat jy in ander tale praat. Ons het sê, reg deur die eerste eeuw was dit die normatiewe initiële teken dat mense vervul word met die Heilige Geest. Dis dit, ek wil dit ook vir u noem vandag, geslag gelede, nog het mense baie cynisch geweest en skeef gekyk na mense wat in tale praat. Dis interessant, en wat ek nou vir u sê is navorsingsgegevens. Die jongste syfers wat ek het is daar op hierdie oomblik wereldwijd 650 miljoen mense, plus minus, 650 miljoen mense op aarde. Amper 1/10 van die wereldse bevolking. Wat kan getuig dat hulle in ander tale gepraat het. En dis my ervaring oor die afgelope jare, dis nie meer iets wat net gekoppel word aan die Pinkster Charismatiese Kerk. En ek het in NG Kerk gepreek waar die dominee en die ouderlinge voor die diens agter in die konsistorie saam met bid en in ander tale praat. Dis nie meer 'n vreemde ding. Wat 'n mens ergens moet wegsteek, want dit is iets wat ongewoon, dit gebeur wereldwijd. Trouwens, die meeste groeiende kerke in die hele wereld, van al die derde wereldlande, is kerke wat verkondig dat die mens word vervul met die Heilige Gees, en mense praat ook in taal. Nou kan jy vir die vraag vra, maar is taal nou verpligting? Moet ek kan sê, ek het in tale gepraat, as ek vervul is met die Gees? Anders is tale voorwaarde om te kan sê, ek het vervul met die Heilige Gees? Nou, moet ek vir die uitdrukking sê, dit is van skrik belangrik dat ek vir jou dit sê. As jy in tale gepraat het, moet jy God daarvoor dank, want dan jy is in goeie geselskap. Ek meen as Jesus se ma en Petrus en Johannes en 117 ander mense in die bovertrek in ander tale gepraat het, moet ek sê jy is in goeie geselskap as jy in tale praat. Want is dieselfde God wat doop in die Heilige Gees in Handelinge 2 wat vandag nog 650 miljoen mense op aarde al gedoop het in die Heilige Gees. So dis 'n wonderlike teken. En dis een bonus, dis een extra. Die doop in die Heilige Gees gaan nie oor tale per se, dit nie my mooi verstaan. Jy word nie gedoop in die Heilige Gees net om in tale te praat. Daar is iets baie meer as taal. En as jy in tale gepraat, jy sit nog te hoor, jy sit tevrede, dit is al wat ek nodig gehad het, dan jy heeltemal gemis. Tale is een extra bonus, een extra gave van die Here. En jy word geseën, jy word gestig. En jy word opgebou, en jy word net aangeraak. Ek noem dit so terloos, het in my lewe, van ek eksamen in die tyd moes skryf, deur my hele pastorale loopbaan, waar ek dikwels in spanningsvolle situasie was, waar ek optree op radio of televisie, of baie keer debatte voer op radio of televisie, het ek as 'n reël, voor die tyd, het 'n bietjie ergens weer in een kant kom, al was het in 'n toilet. En net so 'n bietjie met die Here gepraat. Nie hardop nie, sommer net met die Here gepraat in ander tale. En sonder uitsondering het ek ervaar dat die Heilige Gees spreek in tale mense rustig en kalm. Nie in die 60's was daar 'n navorsingsstuk, sielkundige navorsingsstuk gedoen in Suid-Afrika deur op die Skeepers. En hy het bevind, hy het 'n proefgroep gehad van mense wat nie vervul is met die Gees en in tale gepraat en 'n ander proefgroep wat mense wat vervul is met die Heilige Gees. En hy het sielkundige navorsing oor al twee die groepe gedoen, en sy bevinding was, dat mense wat vervul is met die Gees en in ander tale onder andere gepraat het, in die eerste plek baie meer, of baie minder gespanne is, en minder depressief is, as mense wat nie gevul is met die Heilige Gees. Vroeger jaar het hy gesê, hou sy kop haak uit as jy in tale praat. En ek wil net duidelik sê, jy is nergens nuchterder as wanneer jy in tale praat. Jy gaan nie in een soort van een trance of een soort van een hysterie. Jy is by jou volle positiewe, is net dat die Heilige Gees jou breinse vermoë om in 'n verstaanbare taal oor te kom, God verheerlik met die hemelse taal. Maar ek wil dit duidelik stel, daar staan nêrens in die Bybel
dat jy in tale moet praat om te kan sê, jy is vervul met die Heilige Gees. So as, jy het my sê, ek het nie in tale gepraat, nie, as ek is nie vervul met die Gees, kan ek nie vir jou sê, nee, jy is nie vervul met die Heilige Gees. Want die Bybel sê dit nergens, dat as jy nie gesprek het in tale, is jy nie vervul met die Gees. Wat die Bybel wel vir my sê is, dat in die vroeke, is het sonder uitsondering gewees, waar mense vervul is met die Gees, het hulle ook in ander tale gepraat. En ek wil so sê, as het goed genoeg was vir die vroege Christene, is het seker goed genoeg vir ons. Dis dieselfde Heilige Gees, God het nie verander nie. So jy kan met vrymoedigheid, in die lig van Handelinge 2 vers 39, na Jesus kom, as hy jou verlosser is, as jy by Golgotha was, en sê, o Heere, vul my met die Gees, en skenk ook die wonderlijke bonus, die extra, die gawe aan my, ek wil graag ook, die loof in ander taal, wat niemand kan verstaan, en ook nie die duivel nie, waar ek dan verheerlik, wat waar ek opgebou kan word, en wat een seën kan wees. Maar ek wil het onderstreep, tale is nie die doel van die vervulling met die Heilige Gees. Tale is een extra, is een bonus, iets om voor te dank, nie om oor te strein te beklein. Maar daar is ander tekens, wat een mens kan verwacht, as jy vervul is om die Gees. As jy vervul is, en jy sê, ek het tale gepraat, wonderlik, maar as dit alles wat jou gebeur het, dan het jy die grootste deel van die seën gemis. Want as een mens vervul is met die Gees, sê Handelinge 1 vers 8, Jesus het gesê, julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees. Die woord kracht daar, gesteld die gesê, is die woord in Grieks dynamis, waarvan die woord dynamiek, dynamo, dynamiet vandaan kom. Dit dui op een kracht wat nie verborgen versluier kan gehou kan word. Dui op een kracht wat wil uitbreek na buitenkant. Wat wil demonstreer. Julle sal kracht ontvang wanneer hulle is oor julle. En daarom het Jesus, en ek herhaal die tekst vir die vijfde keer die twee aande, Lukas 24 vers 39 het Jesus die disciples gesê, gaan wacht in Jerusalem, totdat julle aangedoen is met kracht uit die hoogte. Moenie begin kerk hou en kerk wees en openlik dienst hou en sendingstasies oprig en getuig en preek, sonder dat julle vervul is met die Gees, gaan wacht eers. Dit gebeur in Handelinge 2 vers 1 tot 4, waar die Heilige Gees oor hulle gekom. En diezelfde Petrus, wat 5, 6, 7 weken van tevoren, teenoor een dienstmeisie, ontken het, dat hy Jesus ken, wat Jesus 3 maal daar die nacht verloor, diezelfde Petrus, wat nou vervul is met die Gees, wat in tale gepraat, staan voor haar reuse skaar, en hy sê vir hulle, julle het Jesus gekruisig, maar God het met die dode opgewek, en ons is getuies daar, en daar laat die Heilige Gees gegeen, wat julle nou sien en hoor, en ons, hulle vraag, wat moet ons doen broers, en hy sê, bekeer julle, en hierdie Petrus staan onverskrok, en dis een van die eerste tekens, wat van geestvervulde lewe, daar kom een nieuwe dynamika, nieuwe kracht in jou lewe, wat jy voor stilgebleid, sal jy nou praat, waarvoor jy vroeger teruggeduid is, sal jy nou jou stand neem. En dit was die geval met al die disciples. Elk een van die disciples, behalwe Johannes, het een martel dood gesterf. Johannes was banneling op Patmos. Hy het op die oudste geworden, het 35 jaar tenminste oud geworden. Maar elke een van die disciples, wat die Heilige Gees ontvang het oor die dag van die dood, het hulle onverskrokke getuig van Jesus Christus. Dit is die eerste aanduiding dat iemand vervul is met die Heilige Gees. Nou sê ek nie, een mens het nie ook kracht van die Heere, en kan nie ook kracht van die Heere bid as jy nie vervul is nie, jy net wedergebore is nie. Nou ek sê nie, wat ek gister vir gesê, as jy nie vervul is nie, maak nie van jou tweede as een Christen, jy is net soveel kind van die Heere, maar daar is een kracht dimensie wat bykom, wat jy nie het as jy nie vervul is met die Heilige Gees. Mag ek my eenvoudige getuienis en kort ek van jou deel? Ek was een sienkie vir kwalik 7 jaar oud, toe ek genoeg verstaan het in een evangelisatie tendienst, om die aand uit te kniel, en my leven en hart vir die Here te gee. Baie jaar terug.
Ek onthou nog duidelijk, die bidtent was so achter die groot tent. Ek het gaan kniel, het is die grasvolle onderwijzer het by my, ek sonnigte onderwijzer het by my, kom kniel, het saam my gebid, en ek het soos in die dag gesê, is my hart teen die Here gegee. Maar daar was nie eindelijk sondes om te bly, wat is sondes die 7 jaar gedoen, maar ek het my hart aan die Here gegee. En van toe af, deur my skoolloopbaan, was ek wat hulle sou sê, soetseer, ek genadiglik, weet, ek kan nie soos baie aan hom sê, Here het my hiervan verlos en hiervan verlos nie, Dit is een baie meer dramatische getuienis, maar wat ek denk is meer genadiglik as jy nie daai dinge gedoen het, en die Here jou het bewaar en gespaar het, en baie keer los daai ook maar merke in jou lewe, en in jou siege, en in jou lichaam. Maar toe ek 16 jaar oud was, ek was in matriek, so ons herder, ons pastoor die aand by ons in die huis, hy ons in die voorkamer gekniel het, vir elkeen die heel gebid, vir my pa, my ma, my sussie en toe vir my, maar terwyl hy bees om te bid, vir die ander, word ek so bewus van die Here se teenwoordigheid. Daar ek was 'n kind van die Here, my hart in die Here gee kleinlik. Maar ek word so bewus van die liefde van die Here, van die grootheid van die Here, van die teenwoordigheid van die Here. En toe my weer kom kry, niemand het my voorgesê om iets van dat doen, toe hoor ek myself praat in ander tale. Dit was vir my die eerste teken. Was wonderlik. En sê dat ek net al min daar my lewe omgaan, wat ek nie in tale praat. Maar wat vir my nog wonderliker was as die tale, was die verskil wat ek spontaan in my lewe agtergekom het. Ek het soos enige normale jongens, ek gehou van klaspartytjies, by huise van my, ek het nooit alcohol gebruik nie, genadiglik nie, maar ek het gehou van die tydse dans, weet jy, wanneer jy so jou rug met die handdoek afvee, en jy trap in jou stompie dood, jy weet, soos al die ander klasmaats, en ek het soos die ander jongens van die tyd, LM Radio, die ouwe mens sal LM onthou, top 20 van LM Radio, ek het hulle geken van 1 tot 20, van 20 tot 1, ek het gehou van die kop muziek, en ek sê niks dat, as nie iets van die specifieke genre van muziek verkeerd nie, maar nadat ek vervul is met die geest, sonder iemand my gesê het, moet nie, mag nie, wat ook al nie, of jy moet dit doen nie, het ek ervaar, ek het nie meer behoefte om, aan dit wat aangaan by die klaspartij is, ek het nie behoefte aan my muziek nie, ek sê weer, ek veroordeel nie van daar, maar vir my, ek het dit achter gekom, ek is nie skaam om my stand te neem, vir Jesus, en vir wat reg is, ek is nie skaam te sê waarin ek glo, en my getuienis uit te dra, dat met eers net spontaan en nuwe krag in my lewe uitgekom, en ek het nie sê dat ek antisociaal geword het, ek het die einde van daai jaar, was ek die doeksleerling van die skool, maar net een nieuwe dimensie, een dynamika in my lewe gekom, en jy vind het, soos ek gister by gesê het, wat Jezus bijvoorbeeld bedien het, die mense was verstom, jy lees het een handvol keer in die Nuwe Testament, as hulle oor praat en oor leer, sê, dit is nie soos die fariseers, en ek het oor die jare soveel keer achtergekom, dat een mens kan een theoloog kry, wat vir jou op papier is, daai preek theologisch so goed, jy kan nie fout van daar mee nie, maar die preek en is dood en is droog en daar gebeur niks in mense hart of lewens in die dienst nie. Dan kan iemand kry wat nie so geleerd is of so theologisch miskien korrekt preek nie, maar as die dimensie daar is het salving van die Heilige Gees. En mense sê is wat die eeuwensgangers gesê het, was ons hart in die branding in ons toe, en ons het die skrif gepraat het. As een verskil wat een geesvervulde lewe ervaar. En ek wil vir jou sê, dit is een van die belangrikste doelwitte van die vervulling van die geest, en een teken wat verwag kan word. As jy tale gepraat, en jy geen duidelike dynamis in jou leven nie, is jy nog kort vir wat God wil jou wil doen. Maar wat sê Jesus in Handelinge 1 vers 8 verder? Hy sê, jylle sal krag ontvang, wat die Heilige Gees oor jylle kom, en jylle sal my getuies wees, van Jerusalem tot in die einde van die aarde. Al die doel van die krag is nie om jou soort van te vertoon of vir jou roem te bring. Die doel van die krag is vir jou om 'n getuie te wees. Beteken noodwendig 'n sendeling nie. Beteken noodwendig 'n eerwaarde of 'n dominee of 'n pastoor of 'n priester nie. Om 'n getuie te wees. Daar is sekere roepinge wat net vir sekere mense, nie almal is geroep vir pastoor nie en dank God daarvoor. Nie alles goed verzinnen nie, maar Handelinge 1 vers 8 is duidelijk, allemaal word geroep om getuies te wees. Al gaan jy na China toe nie, maar in jou kombuis, by jou kantoor, op straat, op vakantie, in die gym, dat jou lewe sal getuig.
En baie keer het jy nie nodig om 'n preekie af te steek nie. Weet, ek het met die jare dat ek gevoel een van die beste geleenthede om te getuig is, want almal in Suid-Afrika, in elk geval, is dit hierop, man. As jy om goed verhaal, hoe gaan het? Ja, waar jy? En dan gee ons vir een of ander geuite stelling nie. As iemand my vraag, hoe gaan het met jou? Sê ek as een reel, geseend. En ek kan nie sê hoeveel mense het net daardoor gekoen het, of my achterna kom, vra om te bid vir my. Achterna, sonder dat ek een ander woord gesê. As jy iemand jou vraag, hoe gaan het, en jy sê, ek is dankbaar. Jy gaan iets vir jou wakker maak. Of as jy vir hom sê, dit gaan wonderlik. Daar is soveel manier hoe mense kan getuig. Jou lewe getuig. En nou wil ek jou gerust stel vir 'n ding. Baie van ons mense kwel ons oor die feit dat ons nie ongelowiges kan oortuig dat hulle die Here moet glo nie. Maar het staan nergens in die Bybel dat jy ongelowiges of sondaars of ateëste moet oortuig van Jesus of van die werklikheid van God nie. Vanmiddag kry ek 'n stemboodskap van een van ons pastore in Suid-Afrika aan die Noord-Kaap in 'n plattelandse gemeente. En ek kan hoor hy hoog ontstel, hy sê, hier's 'n dame in ons gemeente, 'n miljoenjarige dame wat die Here pragtig dien. Nou het die man bel begin kuier, hy is uitgesproek, hy sê, ek glo nie in haar se God nie, hy sê onomwonde, ek is ateës. En hy is so geskok, hy kan nie dit aan mense in die dame nog sulke goed sê nie. Terloops dit, 70% van die wêreldse ateëste is witmans, net so terloops. En hy vra vir my, kan jy nie een video maak, want hy sê, dankie vir die boekie wat uitgekom, hy weet van die boekie, God se wonderbaarlike geneesingskrag. Hy sê, maar kan jy nie een video maak of een boekie skryf, om goddelose mense, en God en godloonaars te oortuig van God? Toe antwoord ek om met 'n stemboodskap. Hy sê ook, die man sê vir hom, hy sê, as jy my een foto kan wys van die hemel, of een foto van die hel, of een foto van God, sal ek jou glo, dat daar God is. Is die meest onsinnigste antwoord ek in my leven gehoor, of versoek. Toe sê ek vir hom, met die ander stemboodskap, ek om teruggaan, sê vir hom, sê vir die man, hy moet vir jou een foto gee van die wind. En as hy vir jou een foto stuur van een windpomp wat draai, of boomse blare wat so maak, dan sê vir hom, ek het nie gevra, dat jy vir my die windpomp met die blare afneem, jy stuur my een foto van die wind. En dan gaan hy waarskynlik vir jou sê, ja maar, jy kan ons sien die wind waai, kyk hoe beweeg die blare, kyk hoe draai die windpomp se wiel. Sê vir hom, precies, ek kan nie vir jou God wys nie, ek kan hierdie kant van die dood nie, maar ek kan vir jou die uitwerking van die wind wys, ek kan vir jou die uitwerking van God sien, dis waar oor hierdie boekie gaan. Jy kan nie hierdie boekie lees, en die werking van God sien wat hier medici, hulle stom slaan wat oor kop krap, wat hulle nie kan oplos nie, en sê, dat is nie God nie, ek kan nie vir jou God wys, ek kan nie vir jou foto van God wys nie, maar ek kan jou die vrugte, die uitwerking, die effect van die Heilige Gees wys, die werking van God wys, my lewe, jou lewe is onderstel, om 'n bevestiging te wees, die wind wat waai, soos Romeine, of Johannes 3 sê, niemand weet waar hy vandaan kom, nie sê Jesus van Nikodemus, maar jy weet die wind waai, jy weet God is 'n werklikheid, as jy eers dit gedoen het, en nou wil jy dit nie meer doen nie, as jy eers so geleef het, en nou verafskeu jy dit, as jy eers siek was, jy is gesond, as jy eers niks wil weet van God en van die kerk, en het eers het die verandering gekom, dis die wind wat waai, jy kan nie een foto van die wind neem, jy kan nie een foto van God neem, maar jy kan die uitwerking daarvan sien. En daarom sê ek vir jou, dis nie jou taak of jou probleem om een ateëis of ongeloofheid geoortuig nie. Dis ook om die Here sê, Here sal my getuies wees. Want die Heilige Gees gebruik jou getuig om te oortuig. Die Bybel sê dat hy, wanneer hy kom, die Heilige Gees, sal hy mense oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. So die doel van die Gees is nie primair om in ander tale te praat en ek wil het herhaal. Dit is een wonderlijke seën.
Dis so groot seën dat Paulus in 1 Korintiërs 4 vers 5 vir die Korinte gemeente sê, ek wens dat julle almal in tale praat. In vers 18, ek praat meer in taal as julle almal, maar taal is nie die hoofdoel. Jy sal krag ontvang om 'n getuie te wees. Ek het vraagtekens oor iemand se geesvervuldheid. As hy trek my die agtergehouding het oor verlore sondaars en nergens ooit sy getuienis uitleef of uitdra nie. As jy vervul is met die gees, maak verlore mense vir jou saak. Ek het sondagoggend, sondagaand, gisteraand het ek gesien, ek het uitnodig gemaak vir mense wat hulle lewens aan God wil gee. Ek kan nie oortuig nie, maar die woord en die gees kan het doen. En jy hoef vir mense te oortuig nie, jy kan het vertel. Elke van ons wat gered is, het 'n story, man. Die blinde van Johannes 8, die fariseer van in die hoek druk, oor weet, hoekom as jy, kan jy nou sê, jy kan sien, en wie sê die man wat jou gezond gemaakt, sê, man, jylle vraag my nou baie stories, hy sê, ek weet een ding, ek was blind, maar nou kan ek sien. Die besete van Gadara was een heiden, vol demone, hy het nie een traktaatje gelees, nie een Bybel gelees, nooit een tekstvers gehoor nie, nooit in een kerk gewees nie, wat hoe Jesus vry maak. Jesus, gaan na jou mense toe, en vertel wat die groot dinge die Heer vir jou gedoen het. Jy het een story as jy aan God behoort. En ons moet gedurig nuwe stories kry, nie legendiekies, nie ware stories, ware verhale, en waar het toepaslik is, deel het met mense. Daar is so duisternis van methodes, hoe een mens, sonder om jou geloof in ander mense kele af te druk, of het een plakkaat met jou kop rond te loop, soveel maniere, waar jy dier jou leven, jou optrede, jou woorde, jou verhoudings, jou werksethiek, hoe jy Jesus kan uitleef en jou getuienis kan uitdra. En dis al wat jy hoef te doen, die Heilige Gees vat jou getuig en hy oortuig mense. Een derde teken van die vervulling met die Heilige Gees is dat jy kan verwag dat iemand vervul is met die Heilige Gees in 'n toenemende mate die vrug van die Gees in sy of haar lewe sal vertoon. En jy sal al gehoor het die verlede in sommige kerkringe word, baie keer die vrug van die Gees teen die gawes afgespeel. Word gesê die vrug is belangriker as die gawes. Dan verwys na 1 Korintiërs 13, maar sê al sou ek die tale van mense en engele praat, en ek het nie die liefde nie. En dan word hulle twee teen mekaar afgespeel. Die Bybel doen dit nie. Al wat die Bybel doen is besê, die gawes is leeg, is klinkende simbale, as dit nie gegrond is op liefde nie. Die vrug van die Gees staan nie, dis nie of nie, dis en. En iemand wat vervul is met die Heilige Gees, word daar 'n toenemende mate van die vrug van die Gees in die lewe te wees. Jy ken ons wat Paulus in Galasiërs 5 vers 22 gaan praat van die vrug van die Gees. Dis liefde, vriendelikheid, gedraagsaamheid. En noem hy 9 aspekte van die vrug van die Gees, soos die skuive van 'n narkie. Die mooiste eigenskappe. Nou, dit beteken nie dat net geesvervuldes kan daardie eigenskappe vertoon. Jy kry ateëste wat van daai mooie eigenskappe het, wat getrou is, wat vriendelik is. En as 'n mens 'n kind van die Here, sonder die vervulde van die Heilige Gees, behoort daai eigenskappe reeds tot 'n groot mate in jou lewe na vore te kom. Maar omdat die mens ten diepste besmet is met die sondeval, is die enigste een waar hierdie vrug, hierdie wonderlike eigenskappe, hierdie Gods eigenskappe volmaak by is by die Heilige Gees. En as hy beheer oorneem van jou lewe, onthou wat ek gister vir jou gesê het gisteraand, dat die vervulling van die Heilige Gees, teken nie, jy kry nou 'n bietjie meer water, 'n bietjie meer van die Heilige Gees, die Heilige Gees kry meer van jou, jy kom meer onder die beheer en kontrole van die Heilige Gees. As die Heilige Gees oor jou lewe beheer neem, as hy jou vul, as hy jou doop, of Jesus jou doop in die Gees, dan behoort die vrug van die Gees meer in jou lewe na vore te kom as ooit van tevore. En as iemand sê, ek is vervul met die Gees, maar die vrug van die Gees is kwaadlik aanwesig in sy of haar lewe, dan moet hy maar weer 'n slag teruggaan na sy binnekamer en sê, Here, ek het in tale gepraat, maar dit was net 'n vroeë proeseltjie.
ek soek die volheid van die waarheid, van die vrug, van die vervulling met die Heilige Gees, zodat die vrug in my lewe openbaar kan word. Dis iets waarna ons moet soek en waarna ons moet groei. Dis waaroor heiligmaking gaan. As 'n mens vervul is met die Gees, dan word dit nie 'n geval van dis die klomp, dis ook 'n klomp wette wat ek moet gehoorsaam en ek moet sis en ek moet so en ek mag nie dit, ek mag nie dat nie. Nee! Die vervulling met die Heilige Gees maak dat daar die eigenskappe van God, wat die Heilige Gees in jou woon, nou spontaan na vore kom. Jy wil nie meer die Here teleurstel, jy wil nie meer antichristelike gesindheid of houdings openbaar. Die vrug van die Gees word openbaar, ook deur die vrug, of die vervulling met die Gees word openbaar deur die vrug van die Gees in ons lewe. Die vierde plek, as een mens vervul is met die Heilige Gees, dan het jy ook een behoefte om jou plek in die lichaam van die Here te vind. As jy 1 Korintiërs 12 gaan lees, sal jy sien, ons word gedoop deur die dieselfde Gees in een lichaam, en dan sê jy, die lichaam verskillende lede het, so die Heilige Gees verskillende gawes en bedieninge. En die Here het vir elke van julle wat hier sit, wat sy kind is, het hy een spesifieke rol om te vertolk in die lichaam van die Here. Hier is een herder wat die leier is, hier is ouderlinge wat as opsieners moet toesig hou oor die gemeente, herders wat oor mense kan waak, maar daar is verskillende bediening. En die vraag is, het jy hulle behoefte gehad om uit te vind, wat is jou bediening? Jy hoef nie eens college te gaan na seminarium nie. Waarvoor wil God jou gebruik? Elke kind van die Here het een funksie in die lichaam van die Here. Dit is merkwaardig, kyk asseblief na 1 Korintiërs 12, hoe dit die kerk vergelyk met die lichaam. En ek het al dikwels sien in die verlede, as ek vir mense oor die lichaam van die Here praat, sê, wat een lid sou jy graag wil wees in die lichaam van die Here? Is of gewoonlik die oog of die hand. Ek moet ook hoor dat sê, ek sal die blinde darm wees. Of die dik darm. Maar daar is nie een sel in jou lichaam, wat nie een funksie het, en nie een rol het, en nie nodig is, behalwe as jy een kanker vergroeis in jou lichaam. Dis een anti-God ontwikkeling, wat jou gezondheid in jou leven wil kom steel. Daarom kan ons het teestaan, ons kan het bestraf, en die Here maak mense gezond. Ek vertel in hierdie boek, is daar getuigenis af. So watter plek het jy in die lichaam? Dis belangrik dat jy onder die leierskap van die leiders van die gemeente sal uitvind. Baie keer kan mense dit makkelijk sien, maar hierdie persoon het een hart vir gasvryheid. Hierdie persoon is een goeie raadsman. Tou, daar is meer as net die 9 buitengewone gawes van die Gees van 1 Korintiërs 12, van genesing en van profesie en al wat is. Dis wonderlike gawes. Maar daar is ten minste 27 charismata, genadegawes wat genoem word in die Nuwe Testament. Wat is jou plek? Waar is jou rol? En een mens, die gawes van die Gees is hoofsakelijk nie gegee vir jou om daar ergens een kant in isolatie te oefen. Die gawes van die Gees kom eerst tot hulle reg as jy deel word van die gemeenskap van die heiliges. En ons in ons leef, in ons tyd, ons baie mense wat om een of ander rede vies geraak het vir die kerk en een afskeid van die kerk, en sê ek nie, wil niks van die kerk weet, ek glo nog op God en al die goedes, maar ek wil nie meer deel van die kerk wees. Dis nie die Here se wil nie. Jy kan nie daar in isolatie die volheid van die Heilige Gees, vrug, gawes en bedieninge ervaar. Dis wanneer jy deel word van die gemeenskap, wat jy vir ander mense iets kan beteken, wat jy verskil kan maak aan ander mense lewe. Onthou wat ek gister gesê het, die vervulling met die Gees is strome. Is te veel vir jou, man. As jy net op jou isolatie wil jou nuwe lewe geniet, het jy net 'n fonteintjie nodig. Maar God doop jou met die Gees en vervul jou met die Gees, sodat daar strome kan wees, dat hy deur jou kan sien. God sal jou sien as hy andere deur jou kan sien. Soek jou plek, vind jou plek in die lichaam van die Here. Jy het 'n plek, al het jy nie matriek, al het jy nie 'n graad nie, al het jy nie welsprekend nie, Moses was ook nie. God het 'n plek vir jou in sy lichaam. Bid en vra die Here om het vir jou uit te wys. En laastens, iemand wat vervul is met die Heilige Gees, vind uit dat daar kom 'n nuwer dieper dimensie in sy aanbidding tot die Here. Dalk het van julle gehoor van die baie bekende professor Lou Alberts van Suid-Afrika, wat al 'n paar jaar gelede is. Hy was hoof van die atoomenergie instansie in Suid-Afrika en baie, baie hooggerekende wetenskaplike. Hy het altyd gesê, vir hom is, en hy was NG gewees,
Maar hy sê een kenmerk wat hy altyd assosieer met die AGS is dat wanneer hulle begin die Here te prys. Want jy kan sien hulle aanbid die Here. Met mond en met lichaam, met handen, met gees en met stem en alles. Nou dit is, ek het als een pluimpie beskou, maar dit is regtig so. Jy sien as een mens vervul word met die gees, nou dat hy gesê het, jy kom onder groter beheer van die Heilige Gees. Jesus het gesê, die gees sal jy neem wat aan my behoort en dan aan julle meedeel. En as jy vervul word met die gees, word Jesus vir jou groter werklikheid. Dit is regtig so hoor. Jy ervaar sy nabijheid, jy ervaar, het ervarings met die Here wat jy nie ervaar het, voordat jy vervul is. Die Here is so intieme werklikheid vir jou. Jy kry hom liever as ooit van tevore. En baie mense, voordat hulle bijvoorbeeld vervul word met die gees, of in ander tale spreek, ervaar daar die ontsaglike oorweldigende liefde vir God. Jy het hom so lief en jy so in verwondering in sy teenwoordigheid. Jy weet hoe om het in Afrikaans of in Engels uit te druk en dan volgende voel jy of ervaar jy praat ander taal. Jesus se liefde vir jou en die liefde vir hom word 'n groter werklikheid. En onthou net dit, aanbidding is nie om 'n sekere soort styl genre van liedjies te sing of om jou hande op te steek of dit of dat te doen. Aanbidding is niks minder, is niks meer as een uitdrukking van jou liefde vir Jesus Christus. Mense doen het verskillend. Daarom is nie, besok ons nie mekaar in kategorieë plaas. Sê, julle weet nie om dit te doen, of julle weet om julle te aanbid nie. Ek was in bijeenkomste waar party mense spring in my hande in die lig. En as daar een kant iemand staan, dan sê die trane haar met oor sy wange. Jy weet nie hoe ervaar mense, God se teenwoordigheid. Daar is verskillende maniere, dit moet akkommodeer. Maar die feit is, iemand wat vervul is met die Heilige Gees, ervaar een groter liefde vir God, en daarom kan jy die Here aanbid op een manier wat van tevore nie moontlik is. Dit word jou grootste passie. En sommer van die begin van die diens, wanneer jy sing, is daar een behoefte en een drang om God te loof en te aanbid. So wanneer mense, en daar is seker baie meer, is, maar ek wil hiermee afsluit. Iemand wat vervul is met die Gees, kan best moeilik in tale praat. Dis nie nodig dat jy moet ontbeer nie. Dis vir julle en julle kinders en almal wat ver is, het Paulus en Petrus gesê. Maar dis nie al nie. Iemand wat vervul is met die Gees sal ook 'n dinamika, dinamis ervaar van die krag. Mense wat vervul is met die Gees sal 'n hart begin ontwikkel vir verlore mense. En hulle sal getuies word deur hulle lewe, deur elke opsig. Mense wat vervul is met die Heilige Gees sal 'n behoefte vind om hulle plek in die liggaam van die Here te vind, om hulle bedieningsgawe uit te vind, sal 'n behoefte hê om die Here te aanbid in gees en in waarheid, soos Jesus vir die vrou by die Samaria gesê het. God is gees, en jy moet aanbid, aanbid om in gees en in waarheid. Kom ons by gepaard met ons hoofde gebed. Here, ek het vanaand in my menslike beperkinge met my broers en susters gedeel dit wat ek op my hart gehad het. Here, ons kan nooit die belangrikheid van die vervulling met die Gees wil afmaak. Dis wonderlik as ek by die kruis was, dis die belangrikste. Maar Here, Jesus, U werk het die dag geëindig. U toch iets gehad wat in die oppersaal moes gebeur het. En Heere, baie van ons was nog nie in die oppersaal, spreekwoordelik nie. Ons is nog nie vervul met die Gees nie. En alhoewel ons kinders van die Heere is, alhoewel ons hemel toe gaan, kan God ons nog nie optimaal gebruik hier op aarde terwyl ons hier is nie. Want ons het daar die krag ontvang wat kom deur die vervulling met die Gees nie. Ons het nog nie daar die passie vir verlore mense nie. Ons het nog nie daar die plek wat ons vertolk in die liggaam van die Here gevind nie. Here, vanaand wil ek bid dat elkeen wat in hierdie plek is, deur die Heilige Gees dors gemaak sal word. Mag my woorde vanaand wat ek gespreek het, deur die Heilige Gees gebruik word as sout. Sout wat mense dors maak.
Here, U is die doper in die Heilige Gees. En ek wil bid die vanavond en die, wanneer die tyd ook al is, Here, dat die mense, hierdie mense wat hier sit, elkeen, sal vervul met die Heilige Gees. En Otjewarongo sal nie diezelfde dorp wees daarna nie. Familie sal nie diezelfde bly daarna nie. Huwelike sal nie diezelfde bly nie. Ons lewe sal nie diezelfde bly as ons onder die beheer en controle van die Heilige Gees kom nie. Ek wil vraag, ek wil ons gesit die muziek vir ons sakkie speel. Come Holy Spirit, I need you. Ek gaan nou die Here vertrou. En ek het hom gevra daarvoor. Ons gaan binnen een minuut of twee allemaal opstaan. Dan wil ek vra dat die wat reeds vervul is met die Gees, behalwe dat jy moet die Here vanavond vra dat al hierdie gevolge en seëninge van die vervulling, dat jy dan sal deel, sal groei dan, die vrug van die Gees. Behalwe dit, dat wanneer ons staan, ons begin saam bid, dat jy, soos wat die Heilige Gees in jou lei, ook hoorbaar in ander tale praat. Jy hoef nie te skreeu, maar hoorbaar. Die woord glosolalie beteken terloops hoorbare spreke in taal. Begin die Here net loof en prys in ander taal. Jy daarom deel. Niemand gaan vir jou voorsê, niemand gaan na jou afluister nie. Nou wil ek jy wat nog nie vervul is met die Gees. Wat jy vanaand die Here vertrou. Ek sê nie die Here gaan nie vanaand vir die Gees. Ek kan vir jy sê, dis hy wil. Ek kan vir jy sê, hy wil. Ek kan vir jy sê, hy kan. En ek kan vir jy sê, hy wil het graag doen. Maar het kom nie op mechanies op bestelling. Ek kan nie, ek wil nie jou manipuleer. Ek wil nie in een suggereer. As het met jou gebeur, moet het echt wees. So het my daar aan ons voorkamer. Begin die Here te aanbid. Begin het bewus word van hoe groot God is. Hoe lief God jou het. Hoe lief jy om het. En jou verlange om dit te ontvang wat hy as 'n belofte beloof het. Jy wil ons nie sy gawe vermy nie. Dis sy gawe aan jou. En as jy die Here daaraan bid, terwyl ons ander allemaal samen bid, en jy het geloof dat Jesus die doper in die Gees is, gee jou net oor. Neem daar die geloof stap. En as jy spontaan ervaar, daar kom klanke, woorde uit jou mond uit, aanbid God aan die vreemde taal. Nie, moet dit nie probeer rationeel uitsorteer, want jou brein kan dit nie uitsorteer. Dis wanneer die Gees oorneem in jou frontlobbe van jou brein word onvrugbaar. En die Heilige Gees, deur jou Gees, neem beheer van jou stembande en jou mond, tong en jou lippe, en jy begin praat ander tale. As dit jou gebeur, dank God daarvoor. Nou of môre of oor 'n week of wanneer dit jou oomblik is, ek hoop dit vanaand jou oomblik. En moenie daar stop. Gaan voort en ervaar die volheid van die vervulling met die Heilige Gees. Halleluja. Kom ons staan, ek gee dit vir die woorde sê. O, come, Holy Spirit, I need thee. Power, come.
paar wil speel. Ek vra iemand vervul is met die Gees, kom ons begin die Here te aanbid in die Gees. Ons gaan begin aanbid in die Gees. Jou verstand kan het nie verstaan nie, maar jy spreek in die Gees. Spreek daai geheime gebedstaal wat niemand verstaan nie, want in die Gees spreek jy verborgenhede met God. Stig jouself, bou jouself op deur in ander tale te praat. Verheerlik die Here soos wat hulle op Pinksterdag gedoen het, hierdie spreek in ander tale. Jy wil nog nie vervul is met die Gees, maar vanaand het glo en verlang. Ek wil jy moet ook die Here hoorbaar aanbid. Jy hoef nie te hard op te bid, maar ten minste dat jy oor jou lippe fluister. Aanbid die Here. En as jy ervaar die Gees neem oor in jou gemoed en jou gees, begin om loof in ander tale. Moenie die taal meer uitdink nie, moet nie meer verklaar nie. Laat toe die Gees van God in hierdie werk. Halleluja. Halleluja. Halleluja, Here, ek loof U. O, Here, dankie vir U Gees. Dankie vir U. Ons het die Gees in sy volheid nodig.
meer nodig as om met in tale te praat. Ons het die kracht van die Heilige Gees nodig. En die wereld is vol uitdagings, vol versoekings. En daar is baie dinge wat ons aandag van God wil aflei, en ons het nodig om 'n stand te kan neem. Ons het nodig om 'n stand te kan neem teenoor die magte van Satan en die demone en die bose geeste in die lig, Here. Ons het die Gees nodig, ons het die Gees nodig. Vul ons met die Gees asseblief, o Here. Ons het nodig al daar meer van die vrug van die Gees in ons lewe. Kom ek baar word aan die wêreld na buitekant. Ook in ons geliefdes, ons dierbaas, dat ek meer van Jesus my sal sien. Nie 'n lewenstyl van wetlikheid en raak nie, smaak nie, roer nie aan nie, maar 'n lewe waar die skoonheid van Jesus deur my reflekteer. Ja, ons het nodig dat die krag van God oor ons kom, so ons getuies kan wees. En dat die gemeente besiel sal word, elkeen hier. Want te besef, ek het 'n rol op te speel, ek is dalk nie 'n predikant of 'n sending nie, maar ek is 'n getuie. Dat ek getuie sal wees by my werk, hoe ek werk, hoe ek verhoudings het, hoe my vriendskap is, hoe ek leef, hoe ek my skuld betaal. Here, dat mense aan my lewe sal agterkom. Ek is onder die beheer van die Heilige Gees. Ek wil dat mense, Here, na vanaand ernstig tot U sal bid en sal soek. Wat is my goddelike bedieningswerk en gawe in die liggaam van die Here? Want ek wil iets beteken vir God se koninkryk. Dan, Here, mag ek U dit vra nou, broers en susters. Kom, ons steek almal ons hande op as 'n belydenis van ons liefde vir die Here. Terwyl ons hande opsteek, Here, so geloof ons belydenis. Ons vanaand wil die Here ons het U lief. Ons dank U vir U liefde vir ons. Ek wil vra, Here, dat soveel as moontlik mense wat vanaand in die kerk is, in die moontlik almal, na vanaand iets dieper, iets meer egs, iets meer naby, iets meer intiem van die Here se teenwoordigheid sal ervaar as ooit van tevore. Wees met ons mense, Here, dat hulle bewus sal word. Pas my nuwe passie om God te aanbid, om 'n loflied te sing tot eer van die Here. Here, ek wil bid dat die wat U vanaand vervul is in die ware volle sin van die woord, nie dat hulle die volgende dae, ure en weke, Here, dit sal soek. En Here, ons hoef nie U arm te draai nie, ons hoef nie af te pers nie. U staan gereed om vir ons te gee. Dat ons 'n geloof kom en sê, Here, as dit goed genoeg was vir Petrus, wat U verloor het, as het goed genoeg was vir die ma, dat is ook goed genoeg vir my, Here. Doop my ook met die Heilige Gees, so dat ek die volle kragtige lewe kan lei, hier op aarde, want in die hemel gaan het nie meer nodig wees, om hierdie gawes te beoefen. Daar gaan ons die volheid van alles hê. Maar nou, Here, hier en nou, wil ek Jesus leer van uitloof, dat die krag van die Gees met die mense wees, Vader. Ek bid het in die wonderlike naam van Jesus. Amen.